Vrijdagmorgen, baie dankie, dit is so lekker om vanmorgen saam met u te kan kuier en kortlik een gedachte te deel uit die kostbare woord van die Heere. Ek vertrou dat u een baie mooi en een baie geseënde week gehad het en ek vertrou die Heere dat u ook regtig waar een gunsvolle naweek sal hê waar u die goedheid en die guns van die Heere oor die lewe sal geniet. Ek wil vanmorgen met u praat oor hoe hanteer ons omstandighede. En ek dink in die tyd en hier wat ons leef, baie keer, omstandighede is iets wat elke mens anders hanteer. Elke mens se emosies is anders as die ander een. Die wonder is hiervan dat God ons nie een dieselfde gemaak het nie. Mense verskil van mekaar. Die een hanteer situasie so, en diezelfde situasie hanteer een ander persoon weer op een ander manier. En dit is niks verkeerd daarmee nie. Maar die gedachte wat ek by u wil los is, hoe kyk ons na mekaar, hoe kyk ons na die wereld, hoe kyk ons na omstandighede? Is dit nie baie keer wat ons sê, dat weet jy, ek voel ek is te nagekom binne in hierdie situasie, en om rede met dit, gaan ek so en so optree. Maar net om my eie voordeel daaruit te trek. As ek so dink aan Christus, dan sê die Bybel, want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gestuur het. Vir wie? Vir my en vir u. Waarom? Om aan die kruis van Golgotha te sterwe, sodat u en ek die ware lewe kan ontdek. Christus hang in die kruis en die wonderlike ding is, hy veroordeel ons nie, maar hy sê, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Waaroor gaan dit? Dit gaan oor 'n tipe gesindheid. Dit maak nie saak hoe moeilik die omstandighede is nie. Dit maak nie saak hoe hartseer of hoe buiten my bereik dit is nie. Christus leer ons een beginsel en hy sê, vergewe hulle. Met ander woorde, dit kom daarop neer, hou jy jou hart skoon. Hou jy jou hart rein voor God. Want jy sien, elke keer as jy dit doen, wat jy dan doen is, dan gee jy God gesag en autoriteit in jou leven om te werk. Maar die oomblik wanneer ons dit nie doen nie, en ons loop met daai onvergewensgesindheid in ons hart, en ons loop met daai negativiteit, en ons loop met daai verkeerde gesindheid, wat ons dan doen is, stadig maar seker, ons kom dit nie achter nie, stadig maar seker begin die Here sy hand terug te trek, waarom? Om ons seer te maak? Nee, om ons weer op ons knieë te bring, dat ons gesindheid sal verander, en dat ons weer by die Here sal uitkom, en dat ons weer op hom sal vertrou. Nou, Paulus skryf 'n baie mooi gedeelte aan die gemeente van Korinthe, en hy skryf dit in 1 Korintiërs 6, en ek wil net so een of twee verse daar lees, hy sê daar, en nou praat hy so, hy sê daar, as julle dan alledaagse regsake het, hy sê, moet julle die persone daaroor laat sit, wat in die gemeente die minste geag word, is dit nie wonderlik nie, Paulus sê, as julle probleme het onder mekaar, regsake, in daai terme praat van probleme, omstandighede, hy sê, moenie die ouderlinge en die pastore en die reverends en die professors en die dokters en allemaal hierdie inroepie. Hy sê, roep die in wat die minste geag word in die gemeente, die minste, wat geen plek het, wat geen waarde het nie. Dit is my so kostbaar, dit is hoe ek so sit, en ek gaan mag daar oor. My sien in vandagse lewe, werk het anderste. Vandag wil ons hulle inroep, wat professioneel is. Hulle wat eers een verhouding met God het nie, maar ons wil hulle inroep, om een saak te kom uitsorteer. Ek kan vir jy sê, ek het hoeveel keer in my lewe gesien, waar ek vals beskuldig is, waar ek in die hof was, ek het nie prokureurs gehad, of advokate nie, ek het een God gehad, wat wakker is om sy woord te volbring, en ek het nie een van
van hy goed verloor nie. En teendeel het ek hulle allemaal gewen. Waarom? Want jy sien, ek was die minste geag. Hulle het gedink, hoor jy so, ons beplan sy ondergang. Maar jy sien, wanneer God sy hand oor jou leven is, maak jy saak hoe en wat nie, God sal vir jou altyd deurkom. Nou sê dat, hy sê, en hy sê, laat die wat die minste in die gemeente geag word, die minste, laat hulle daaroor sit, en dat hulle daaroor praat. Waarom? Want jy sien, dit is baie keer die manne en die vrouwe, wat een ware en diepe, intense verhouding met God het. Dit is die manne en die vrouwe wat ons die minste ag, wat ons nie raak sien, wat nie 'n posisie het nie, maar hulle het 'n verhouding met die Here. En Paulus praat daarvan. En dan kom hy en dan sê hy, ek sê dit tot julle beskaming, is daar dan nie eens een wyse onder julle wat uitspraak sal kan gee, wat kan doen tussen sy broeders nie, maar gaan die een broeder met die ander na die regbank en dit voor ongelowiges. En ongelukkig is dit 'n tendens wat ons ingeneem het en ons glo God nie meer nie. Ons glo dat die professionaliteit en die mense wat een of ander sogenaamde posisie beklee, hulle is hoër as God en hulle word hoër aangeslaan as God. En hulle gesindheid, maar dat hulle eintlik geen plek by God het nie. Ek kan vir jy getuienis op getuienis vertel, en ek het nog altyd gesê, as jou hart bewaar, al was jy verkeerd, en jou gesindheid is reg, sal God vir jou altyd deurkom, sal God vir jou die onmoontlike moontlik maak. Ek kan vir jy van hoeveel getuienis vertel, maar wat is die beginsel? Ja, daar is tye wat ek verkeerd opgetree, maar wat het ek gedoen? Ek het na die Here toe gegaan in die eerste plek en ek het my skuld bely en gesê, Here, ek het verkeerd opgetree, vergewe my. Want jy sien, begin by God. En die tweede plek is, vergifnis begin by jouself, jou attitude, jou houding. Dit bepaal jou uitkoms in die lewe. Dit bepaal waarna toe jy op pad is in die lewe. Jy sien, baie mense dink hulle kan hulle plek in die hemel koop. Baie mense dink hulle kan hulle plek in die kerk koop. Kyk, ons hou ons nie daarvan om regheid te praat nie. Ons hou daarvan om gehoor te streel. Maar die Bybel sê in die laaste dae, gaan hulle vir hulle prediker soek wat die gehoor streel. So, die goed gaan so wees, dat het my, maar in my posisie in hou, in my negativiteit hou, en ek dink ek kan met my geld, of met my manier hoe ek goed achteraf doen, of onderaf doen. Ons dink baie keer, God sien het nie raak nie. God sien alles raak. Hy ken jou hart. Hy weet precies waarmee jy bezig is. Maar het gaan oor jou gesindheid. Dit gaan oor die manier hoe jy optree. Dit gaan oor die manier hoe jy goed aanpak in die lewe. Ek sê altyd dit, moet nooit vergeet van waaraf jy kom nie. Moet nooit vergeet wie God in jou lewe ingestuur het nie. Want ons skakel baie keer en dikwels, skakel ons daai mense uit, en ons draai ons rug op hulle. En dis wanneer ons eindelijk ons eie ondergang bewerkstellig. Ek wil u vanmôre aanmoedig, u gesindheid sê alles, u gesindheid bepaal u uitkoms. Maak u saak hoe negatief u omstandighede by die werk is, of waar ook al, het sy in die familie, het sy met die vriende, het sy wat ook al. Maak u saak hoe, behou u gesindheid en behou u hart, en hou jy hart skoon. Sommige mense verstaan het, en wat jy doen is, dat jy verkeerd optree, breek jy eindelijk jou beskerming. God plaas mense om jou, om jou te beskerm, maar dier die manier hoe jy optree teenoor hulle, jou gesindheid, breek jy eindelijk die beskerming af. En wat gebeur is, jy word een oopteken vir die vijand, en jy dink, ek het hulle nie meer nodig nie. Weet jy wat? Ons brand somtijds bru agter ons af, en ons dink, ons sal het nooit weer
nodig in ons leven nie, dier die manier hoe ons optree, dier ons gesindheid. Ek sê altyd, moet nooit die brug achter jou afbrand nie, want as hy afgebrand is, kan hy nie herstel word nie. Dit gaan alles oor die manier, my gesindheid, hoe ek goed aanpak, hoe ek die dag aanpak, dit gaan alles oor hoe ek goed in die leven aanvat, oor my gesindheid. Mag jy in hierdie dag, een vreugdevolle dag hê, mag jy gesindheid so wees, dat jy werklik God sal ervaar, mag jy gesindheid so wees, dat mense kom en sê, weet wat, ek jou verkeerd hanteer, maar jou gesindheid bly dan dieselfde teenoor my. Die Bybel sê, so werp ons vuurige kole op hulle hoof. Met ander woorde, hulle kom op 'n plek waar hulle maar net hulle kop in skaamte moet laat sak, omdat jou gesindheid die heeltyd die van Christus is. Weet in hierdie dag, jy is belangrik vir God, weet in hierdie dag, dat hy het jou lief met 'n onvoorwaardelike liefde. Weet in hierdie dag, dalk ag mense jou laag, mense ag jou as niks, mense ag jou as jy het geen waardigheid nie, maar in Godse oë, soos Paulus sê, die minste, gaan na hulle toe, waar die minste geag word, want God ag hulle die hoogste. Ek sê nie, gaan in die vrede van die Here, ek groet u, tot sondagmôre, vrede vir u, mooi loop.